albei welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal vir hierdie jaar en ons kyk hierdie kwartaal na die dood om te sterf en ons toekoms hoop. En ons kyk hierdie week na les 1 Opstand in 'n volmaakte heelal. Ons GTX vir hierdie week vind ons in Jesaja 14 vers 12. Hoe het jy uit die hemel geval, o morester, seun van die dageraad? Hoe lê jy teen die aarde neergeslaan, oorweldiger van die nasies? Jesaja 14 vers 12. Ek lees weer. Hoe het jy uit die hemel geval, o morgester, seun van die dageraad? Hoe lê jy teen die aarde neergeslaan, ordweldiger van die nasies? Jesaja 14 vers 12. Kom ons begin met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie groot voorreg wat ons het om weer eens saam te kom om hierdie les te bespreek. Ons wil bid, Here, asseblief dat U ons sal help om te verstaan Val die gees vir ons wil sê en dit op ons harte skryf in Jesus se naam. Amen. Asse nou, vir eers baie dankie. Hier sal ons inskakel vir vandag se les. Ons is by Dinsdag 27 September Verborge Ondankbaarheid. Nou ons lesboekie sê wel 28 September op ons uh, lessies, maar dit is 27 September. En hulle vra ons om kyk na Jesegiel 28 vers 12 tot 19. En dan word die vraag gevra: Wat kan ons uit hierdie skrifgedeelte leer oor die Raisel agtige oorsprong van sonde. Jy sien Gehal 28:12 lees ons volg: Mensekind, hef 'n klaglied aan oor die koning van Tires en sê vir hom: So spreek die Here: Here, jy was die seelring van eweredigheid, vol wysheid en vol maak en skoonheid. Jy was in Eden, die tuin van God. Alreede edelgesteentes was jou bedekking: karnioel, topaas en jaspis, krisoliet, onsk sardonas gesofier karbonkel en smarag en van goud was die werk van jou kassies en groewe aan jou op die dag toe jy geskape is is hulle berei jy was 'n gerip met uitgespreide vlekke wat beskit en ek het jou gestel op heilige berg 'n god was jy jy het gewandel tussen vuurige gesteentes jy was volkomme in jou weef van die dag af dat jy geskape is totdat daar ongeregtigheid in jou gevind is weens die grootheid van jou koophandel Ditel jou binneste met geweld gevul en jy het gesondig daarom het ek jou as onheilige van die godeberg afgedrywe en ek het jou tussen die vuurige gesteentes uit vernietig ogerip wat beskik hoogmoedig het jou hart geword oor jou skoonheid jy het jou wysheid verderwe weens jou glans ek het jou op die grond gewerp ek het jou oorgegee voor die aangesig van konings dat hulle op jou kan neersien wees die menigte van jou ongeregtighede Dee die onreg van jou koophandel het jy jou heiligdomme ontheilig daarom het ek 'n vuur uit jou binneste laat uitgaan en dat dit jou verteer en ek het jou tot as gemaak op die aarde voor die oë van almal wat jou gesien het al jou bekendes onder die volke is ontstel oor jou jy het 'n verskrikking geword en sal daar nie meer wees tot in ewigheid nie Nou die boek Esiegel is vol van eindtyd simboliese taal word gebruik maak van persone, diere en voorwerpe as tipes. En ons sien dieselfde gebeur hierso. Hier word gepraat van 'n klaaglied wat aangehef moet word in Jesjeria 28 vanaf vers 1 oor 'n uh, Kontingirus. En hy was uh Tirus was 'n Fenisiese hawe stad en hierdie koning het daarop aanspraak gemaak dat hy God is. En dan vind ons in Jesjeria 28 vanaf vers 12 tot vers 19 word hierdie koning gebruik as 'n analogie om die oorspronklike val van Lucifer in die hemelse howe te beskryf. Ons lees in vers 2 en vers 8 en vers 14 waar daar er gepraat word van hom as 'n gerip met uitgespreide vlerkies wat beskik. Ons weet koning van Tyrus was nie so nie wat in eden die tyd van God was. Ons weet die koning van Tyrus was nie in eden die tyd van God nie en op 'n heilige berg gewoon het. En dit wys dan vir ons dat hier 'n analogie is wat verwys na Lucifer en sy val in die begin. Nou 'n beslissende verklaring word in die sekel 82 vers 15 gevind waar dit sê vers 15 jy was volkome in jou weë van die dag af dat jy geskape is tot dat daar ongeregtigheid in jou bevind is. Nou wat het gemaak dat Lucifer volmaak is? Die feit dat Lucifer kon kies. Lucifer se volmaaktheid Hierdie potensiaal vir sonde, die potensiaal om verkeerd te doen ingesluit. En dit was omdat hy as 'n morele wese 'n vrye keuse besit het, wat deel daarvan was om 'n volmaakte wese te wees. So die vraag hoe 'n volmaakte engelwese in 'n volmaakte heelal goddeloos kon geword het as 'n verborgenheid. Sonde is 'n verborge onverklaarbare saak. Daar was geen rede vir die ontstaan daarvan nie. Om te probeer om dit te verduidelik is om te poog om 'n rede daarvoor te gee en om dit dus te regverdig. Sondae het in 'n volmaakte heel al verskyn, iets wat duidelik onverskoonbaar is. Ons vra aan die einde van die dag. In 1 Tessalonisense 5 vers 18 sê Paulus dat ons in alles dankbaar moet wees. Hoe kan hierdie woorde ons help om enige gevoelens van ondankbaarheid en selfbejaring be op skielf bejammering veral in moeilike tye te oorkom. Welkom ons lees van vers 17 van 1 Tessalonisense 5 van vers 16 af tot by vers 24 en ons kyk wat die volle boodskap is hier. 1 Tessalonisense 5 vanaf vers 16: Wees altyd bly. Bid sonder ophou. Wees in alles dankbaar want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Blus die gees nie uit nie verag die profesie nie beproef alle dinge behou die goeie onthou julle van elke vorm van kwaad en mag hy die god van die vrede julle volkome heilig maak en mag julle gees en siel en liggaam geheel en al onberuslik bewaar word by die wederkoms van ons Here Jesus Christus wat julle roep is getrou hy ekskuus wat julle roep is getrou hy sal dit ook doen Kom ons bid. Dankie, ons oupaader, vir hierdie versekering dat ons nie alleen wandel nie. Maar Here, dat U ons die krag gee, dat U ons die vrede gee, dat U die een is wat ons volkome heilig maak. Help ons, Here, asseblief om in U te bly. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.